My favorite song is Sabrina. Please, please, please. Ja, gehoor? Ek sal 'n bietjie gaan luister. Baie nice. Miskien kan ons dit saam luister. Wie weet. In the shower. Hoe dan anders? Wat is 'n ete sonder opinies? Miskien is jou doen dieselfde as jou medegasgesin. Julle gaan elkeen 'n Tinder bio skryf vir die gas wat jou aandag trek. Laat julle kreatief raak. Ons moet ons skryf. Het julle ja, soos jy skryf baie. Baie woorde. Fiona, jy kan eers jou bordjie vir die tafel wys en jou bio lees. Okay, so ek is nie in threesomes in nie, nee dankie. As jy twee mense gelykheid wil teleurstel, ek wil nie dit doen nie, dan gaan ek eerder by my ouers. Oor wie dink julle het Fiona die Tinder bio geskryf? Seker oor my, want sy hou nie van threesomes nie en sy wil net graag sy en Michelle alleen wees. Ek dink is ek. Ek dink jy's Ja, maar sy hou nie van threesomes. jy saam hierdie. Ek dink sy praat van my. Wat van my? 1 2 3 ek kan sien ek is. Ek het dit vir jou geskryf, Graham. In 'n verhouding met een van julle? Nee, ek sal eerder iets kyk. Dis 'n groot kompliment. Ek dink hy skryf van my. Ja, ek dink is Ja. ek dink is definitief ek. Moet nou kyk, sê dis definitief ek. Hy sal eerder bloed skenk want hy weet hy gaan nie saam my aan 'n tafel sit. Ek het oor Caroline geskryf. Ek het so gedink. Dit maak seer, Caroline. Wat kan ek sê? Ek hou van met my hande werk. Caroline. Ja, want ek hou van met my hande werk. Fiona. Oh, Dit lyk of jy goed is met jou hande. ja. Jy sal die mooi een wees en groot asseblief. Ek dink dis definitief ek. Ek dink dis hy. Oor Graham. Graham en Michelle, dis julle beurt om biegboks toe te gaan. Ek is 'n bietjie ongemaklik, ja, as 'n klein bietjie. Nie baie nie, was is sweet. Ek dink Michelle is baie hot. Ek hou van 'n vrou wat na haarself kyk. Ek dink jy het as kind net die mense se borde uitgeëet en dit het jou nooit daai maniere nooit uitgegaan nie. Ek dink Graham is 'n ongenode gas. Geen mens kan so eet nie. Caroline, haar lewens dit lyk soos 'n verhaal. Dit is of dit nie kan waar wees nie, so te stel. Ja, ek dink net nie Graham en Michelle is die tipe mense met wie jy sal om 'n tafel sit en lekker kuier nie. Definitief nie saam met Graham nie, want hy sal eers moet maniere leer. Ongenode gas, Graham. Ons is besig met iets anders. Jy dink nog aan my tafelmaniere. Ons soek die Maar ons is almal geïrriteerd. Die mense, die vrou Caroline lyk hoe sy oor die tafel wil kom en vir jou gryp. Welkom terug. Ja, dit was Sjoe, dit was interessant. Ons probeer uitfigure wie is die ongenode gas. maar nie van my tyd nie. Ek dink die skuldige is altyd die persoon wat die meeste uitstaan. Gaste, geniet julle hoofgereg. Ja, Ek het dit gedink ons gaan skaapbou en gebakte erwtenkoekies kry. is slim. Bon appetit. Geniet dit. Ek moet maar met my hande eet. Dis waarvoor jy 'n messie en 'n vorkie gekry het. Eet jy vrugte met 'n mes en 'n vork? Is tafelmaniere. En ek vra maar net. Wat gaan jy ons nou smeer om die tyd van die wachtwoord? Geniet jy dit, Michelle? Moenie weer vat nie, sit op. Hoe geniet jy die warming, Graham? Ek is in 'n kwekery so. Ek het al watermeloen gegroei. Wat is jou hobbies, Michelle? Ek is heeldag voor die TV. Ek dog amper sy gaan Ek sê vir kyk die speel. Dit ook. Ek hou van social media. Ek swem. Ja, van loop na die Parel. Ons het 'n baie mooi plek en baie staproetes en so ek hou van dit doen. En ek oefen graag. Wat se oefeninge doen jy? Ek kan nie dit op kamera sien nie. Oh, Soek in yoga. Paul Johnson. Yes. Pilates. En hy lyn, ja. Behalwe die verf kan nie wat doen nie. Ek is maar die hele dag kreatief met hekel en brei. En ek is ook baie lief vir TV kyk. Dan kan ons weer saam sit en TV kyk. O, lekker, jy moet vir my kom kuier. Ja, ek sien uit daarna. Ek het ongelukkig nou nie TV nie. Ek kyk nie TV nie, maar ek sal saam met jou gaan stap. Die joule, ek sien jy verslind daai wartling nie. Dit is baie lekker. Viola, nou jy het nou die hele tyd jou oog op Michelle. Gaan jy nie vir ouer vrouens soos ek nie? Ek soek my deksel. Ek soek my deksel en ek hou van Michelle. Ek dink sy's baie mooi. Dis 'n lekker deksel. Ja. Jy weet. Wat dink jy kan doen? Wel, ek sou definitief vir Michelle gegaan het. Nie vir hom nie. Hy is 'n aantreklike man. Hy gee nogal George Clooney vibes. Heeltemal. Ander fine Hy George Clooney. Hy het George Clooney vibes gegee. Nie meer nie. Totdat hy begin eet het. Yes. My tog. Ek moet vas stap en tap duct tape en jy leer hom mooi kou. Ek dink tog hy het as kind uit sy ma se bord uit geëet en dit het nooit uit hom uitgegaan nie. Ja, ons kan mos maar met 'n toe mond. Jy moet sien hoe babbel die kos deur jou mond toe. En veral nie jou gaste wil sien waar wat is jy besig om te kou nie. En aangesien jy nie jou kos eet nie, wil jy dit vir Graham gee. Jy het maar die Nee, hy is nie lui nie, hy eet. Sjoe. As ek jou eendag nooi vir 'n braai, sal jy beloof om nie so te eet nie. Ek twyfel. Dis 'n lang pad dat hy moet stap. Jesus, ek het al baie onsuksesvolle dates gehad, nee. En dan die een was die meisie, ons het gaan spare ribs eet by Spur. En toe vat sy die spare ribs so met haar hand en sy eet hom so dat die sous en die goed hier sit en dit so afloop. Ek het net daar opgestaan en uitgeloop Jy nie spare ribs op sonder die spare ribs. sonder die spare ribs. Ek sou definitief. Ja, dit was net te veel vir my gewees. Ja, maar as jy so 5 jaar saam is, dan kan jy maar spare ribs so eet, maar terwyl jy nog vry na iemand dan dink ek sê jou tafelmure nogal baie Veral by eetkamer wat jy die eerste keer mense ontmoet. Ja. Ja. Is jy ook vir 'n verhouding? Ek weet nie, ek het 'n spesifieke tipe vrou wat ek van hou. Wat moet haar voete kort wees sodat sy by die wasbak uitkom.